Welkom bij nog een Wolkbos rekeningkunde aanbieding. Ons gaan vandaag saam met die graad 10 kyk na korting wat ontvang word vanaf my krediteure. Nou, graad 10, julle sal onthou dat ons korting toegestaan het aan ons debiteure. In die vorige video's het ek korting toegestaan hanteer. Nou hierdie gaan aan debiteure, jy staan korting toe aan 'n debiteur en jy het nou 'n klein uitgawe, want hierdie is 'n uitgawe, sodat jy jou kontantvloei van jou besigheid kan beheer en sodat jou debiteur vir jou vinniger kom betaal. Al wat korting ontvang is, is die heeltemal teenoorgestelde daarvan. Onthou nou, ons is iemand anders se debiteur. Ons skuld aan iemand anders geld. Goed, so uit ons perspektief uit is dit 'n krediteur. En kyk wat gaan jou krediteur vir jou doen. Hulle gaan vir jou korting gee en ons noem dit korting wat ons ontvang. Nou as korting toegestaan 'n uitgawe was, dan is korting ontvang sekerlik 'n inkomste. En debiteure is 'n bate en julle weet dat krediteure 'n las is. Kom ek wys gou vir julle. Doodgewone graad 9 werk. Onthou julle ons het in die KBJ in graad 9, dan skryf jy die krediteur se naam hier, ons is in die KBJ, ons betaal ons krediteur, dan jy dit by bank en by krediteure kontrole gaan skryf. Al wat nou bykom is 'n korting ontvang kolommetjie. Net soos wat ons met die debiteure gehad het, debiteure en korting toegestaan wat by die KOJ was. Ons betaal nou ons krediteur, so jy gaan die geld wat jy uit die bank uit aan die krediteur betaal wys, maar jy wys ook die inkomste wat jy by die krediteur ontvang wat ook hierdie skuld gaan verlaag. Kom ek wys vir julle hoe maklik dit kan wees. Net soos met die korting toegestaan vragies het ek dieselfde werkswyse hier gevolg. Ons gaan loer na die inskrywings in die KBJ, die alternatiewe formaat, as ook die rekeningkundige vergelyking en die DMO, hier moet staan krediteure grootboek. Ek sal dit regmaak op julle papiere. Ons gaan ook die krediteure grootboek na loer. Hier het ek dit daarom reg. Kom ons begin. Betaal krediteur Zoe se rekening. Okay, so ons betaal, jy sal saam met my stem, dit gaan na die KBJ toe gaan. Betaal krediteur Zoe se rekening met 'n tjek van 765. Hoeveel gaan uit my bank uit? Die tjek se bedrag aan Zoe is te 765 en dis dan tjek teenblad wat ook al die nommertjie gaan wees. Met 'n tjek van dit. Ons het 15% afslag vir vroeë betaling ontvang. So ons het betaal, die korting wat ons gekry het is 15%. Stem jy saam met my, hierdie krediteure kontrole stel die volle skuld, die 100% voor. So hoeveel het jy dan betaal? Hoeveel persent stel jou betaling voor? 85. 85 van die volprys het ons betaal, 15% afgekry, so ons kan hierdie twee kolomme deur middel van soek op het maklik uitwerk. So ons gaan werk met 765, dan maal ek met wat ek soek op wat ek het. Die 765 is wat jy het. Wat stel hy voor? Dis die 85% na die korting. Ons het betaal nadat die korting van 15% reeds afgetrek het. So ek werk met 'n 85 aan die onderkant. Jy soek nou die 100 en jy soek die 15. En dan gaan ons ook die 15 op die 85 soek, dat ons die korting kan uitwerk. Kom ons kyk. 765 maal met 100 op 85. Dit gee vir my R900 wat my oorspronklike skuld was. Dan sien nêrens nie in die vraag sê dit wat jou oorspronklike skuld was nie. Jy moet dit kan uitwerk. En 765 maal met, ek soek die 15, ek het die 85, dit gee vir my 135 afslag. Kom ons kyk of dit reg is.
die 135 wat ek nie meer hoef te skuld nie, en die 765, die 765 wat ek reeds betaal het, sien julle hoe dit weer vir my daai 100 gee. Net soos by debiteure, precies dieselfde konsep, maak seker dat dit wat jy betaal het en wat hulle vir jou afgegee het, dit saam jou krediteure kontrole se kolommetjie vir jou gee. Kom ons beweeg aan. Nommer 2, krediteur Lara staan R100 korting aan ons toe. So sien hier het ons nou nie soek op het nodig nie, want die syfers word mooi vir ons gegee. So Lara staan R100 korting aan ons toe. Ons ontvang hierdie korting, o lekker, inkomste. Ons ontvang hierdie korting na aanleiding van ons volle betaling van die rekening van dit. Daai is jou oorspronklike skuld, die volle skuld. En hoeveel het ons dan vir Lara gegee? Hoeveel het dan uit my bankrekening uitgegaan? 1000. Want die 1000 en die 100 moet spring na hierdie kolom toe. Nommer 3. Betaal krediteur Danai se rekening met 'n cheque van 1472. OK, so Danai lyk my nie gee vir ons korting nie. Dis OK. So dit is 'n graad 9 enetjie, nê. So in graad 9 het ons vir julle gesê betaal krediteur Danai se rekening, dan jy dit betaal uit jou bank uit en dit gaan by krediteure. Nou kan jy sien daar's geen korting wat jy ontvang het nie. Net 'n gewone transaksie. Laaste enetjie vir nou. Ontvang 5% korting by krediteur Martin. 5% korting. En dit is R45. Ons het die volle rekening vereffen. Maar wat was die oorspronklike rekening? Hoeveel het ons in die eerste plek geskuld? Dit word nie vir ons gegee nie. So jy moet met soek op het speel om dit uit te werk. Kom ons kyk. Ons het 5% korting gekry. Dit wat ek aan die krediteur skuld verteenwoordig die volle bedrag. So as ek 5% nie hoef te betaal nie, dan gaan ek 95% betaal. So ons kan lekker met hierdie verhouding speel. Wat se bedrag het ek om mee te werk? Die R45. Maal met soek op het. Wat soek ek? Wel, ek soek my 100 kolom en my 95 kolom. Wat het ek? Wat is hierdie 45 wat jy het? Die 5. So R45 maal met 100 gedeel deur 5 is 900. Kom ons werk om ander kant toe. Kom ons soek nou die 95 op die 5. Dit beteken, ek wil weet, wat skryf ek? Ek wil weet wat het ek betaal van die oorspronklike prys af. 45 maal 95 gedeel deur 5 is 855. Kom ons toets 855 plus die 45. Ja, dit gee vir my my R900. Die alternatiewe metode, die alternatiewe formaat, nie metode nie, kom ons gaan nommer 1 somme doen daarso van Zoe. Kom ons lees net weer. Betaal Zoe se rekening met 'n cheque van 765. Ons het 15% afslag gekry. So ons gaan vir Zoe betaal met 'n cheque. Hoeveel gaan uit my bankrekening uit? 765. Ek hou nie van hierdie formaat nie, want dit voel vir my of mens soveel keer dupliseer. Jou betaling is mos wat uit jou bank uit gegaan het. So jy skryf net daai bedrag eenvoudig daar weer. Wat was die korting? Het gaan dieselfde wees as daarbo, 135. En kan julle nou sien hier krediteure kontrole. Hier het ons nou net gehad krediteure kontrole. So waar hierdie twee kolomme saam getel het, gaan jy hierdie saam tel. En dit is hoeveel ek my krediteure nou minder skuld. Ek skuld hulle minder, want ek het hulle betaal. Ek skuld hulle minder, want hulle het vir my
bietjie korting gegee. Ek het hierdie korting van hulle af ontvang. So dit lyk baie dieselfde. Kyk mooi in 'n vraestel of in 'n toets of in jou handboek met watter formaat jy op watter stadium besig is. Nou kan ons die rekeningkundige vergelyking doen ook somme van krediteur Zoe met daai selfde inligting. Betaal vir Zoe met 'n cheque van dit en ons kry korting. Ek betaal uit my bank uit vir Zoe. Zoe is 'n krediteur. Banke se bate, krediteure is 'n las. En ek het korting ontvang, 'n lekker inkomste. Oppas net groetdiens, hierdie inkomste kom nie in jou bankrekening in nie. Dink gou mooi saam met my. Die krediteur, Zoe het nie die geld uit haar kasregister gehaal en vir my korting gegee wat ek in my bank kan gaan inbetaal nie. Dit is net korting wat jy nie meer hoef te betaal nie op jou skuld. OK, jy kry dit nie in kontant nie. Ek betaal, so daar gaan die geld uit my bank uit. Maar ook lekker, nou word my laste kleiner. Ek skuld nie meer nie. Kom ons doen dit eerste. Tussen hierdie twee, wie is die debiet? Krediteure. Krediteure is 'n las. Kyk wat gebeur, my krediteure, my laste daal. So jy dupliseer dit net hier. My laste word minder. Ek betaal vir Zoe 765. Bank is my krediet. Banke se bate, wat het met my bank gebeur? Verminder. Daar sê hy. Maar moenie net daar stop nie. Onthou van die inkomste wat jou kant toe gekom het, wat dat jy ook nie meer vir Zoe skuld nie. Jou skuld het gedaal, want hulle was vir jou goedgunstig en het vir jou korting ontvang. Jy het korting ontvang. Wees gedebiteer, krediteer op kontrole, so ek skuld nie die R135 wat ek uitgewerk het van die korting nie. En my krediet is die inkomste, korting ontvang. 'n Inkomste affekteer eienaarsbelang, daar kan jy dit sien bo my teerekening. En hoe affekteer dit my eienaarsbelang? Positief. Sien julle dat die laste en die eienaarsbelang se tekens verskil? Dit is vreemd om dit soms te sien. Kyk tog, gewoonlik is dit dieselfde, minus minus of plus plus of minus minus. Hierdie keer verskil dit. Dit is wel moontlik as jy soms met 'n las werk. Goed, kom ons kyk na die krediteure grootboek van Lara. Ek dink dit was ons tweede transaksie. Kom ons lees dit net weer mooi. Krediteur Lara staan R100 korting aan ons toe, nadat ons ons volle bedrag van R1100 betaal het. Daar is ons saldo reeds ingeskryf, R1100. Onthou ons werk met krediteure. Dis 'n las. Kyk hierbo, laste word meer aan die kredietkant en minder aan die debietkant. Ek skryf dit altyd vir myself hier, dat ek seker is ek maak nie onnodige fout nie. So jy gaan die datum kies, en jy gaan jou cheque teenblad wat jy in die KBJ jou cheque teenblad met jou nommertjie nê, ons het dit nou nie hier nie, maar as dit nou 50 is, dan gaan jy 50 skryf. So jy vat daai cheque nommertjie wat daar staan. Ons het dit betaal, nou word ons skuld minder. Ons het hoeveel betaal? R1000. So, wat se saldo bly oor? 100. Wat het toe op dieselfde dag gebeur, so jy gaan dieselfde datum gebruik. Toet jy op dieselfde cheque, jy gaan dieselfde cheque dupliseer. Jy gaan net hierso skryf korting ontvang. Ek het betaal en op my betaling korting gekry. Dit gaan R100 wees en nou is my saldo niks. Nou skuld ek niks meer vir Laura nie.